Goeiemôre vriende, dit is vandag donderdag 8 Junie 2023. Here, dankie vir die week wat al verby is tot nou toe. Dankie dat U met ons is, dat U met ons was. Ons kom dra vandag aan U op met al sy besluite en sy uitdagings. Ons kom vra vir U verwysheid vir vandag. Amen. Vriende, mag daar vir julle genade en vrede en oorvloed wees, omdat julle God ken, Jesus ken en die Heilige Gees ken. Vriende, ons gaan dan aan hierso in Spreuke 22 en ek moet die volgende staan en vir my, mos nou, dis nou typerend van Spreuke, wanneer hy die volgende sê, vers 19 van Spreuke 22, ek onderrig juis vir jou vandag, sodat jy op die Here kan vertrou. Ek skryf vir jou belangrike voorskrifte neer, om jou leiding te gee en die nodige kennis, sodat jy die waarheid sal erken, die woorde waarop jy kan vertrou en 'n betroubare verslag kan gee, as iemand jou sou stuur. Nee. So die hele spreekerdigter, wat ek al veel gesê het, gaan daaroor om ons te help, om ons wysheid en insig en kennis te gee, oor lewensomstandighede en hoe ons moet optree. Nee. Dit is eintlik ongelooflik. En dan, so dit is waar hy sê, ek onderrig vir jou vandag, sodat jy op die Here kan vertrou, sodat jy kan weet dat die Here jou op die regte manier ook lei. Ek skryf vir jou belangrike voorskrifte neer om jou leiding te gee en die nodige kennis sodat jy waarheid sal erken. Kom sê die spreekgedigter. En dan gaan hy aan in vers 22. Moenie 'n arme mens tekort doen omdat hy arm is nie. Moenie die hulpelose vertrap en die waar hulpelose vertrap in die regspraak nie. Die Here sal hulle saak behartig en die wat vir hulle beroof van die lewe beroof. Weer eens, vriende, in ons land is dit wat die regering op hierdie stadium doen, is besig om arme mense te na te kom, die besluite wat hulle neem. Hulle is besig om die hulpelose te vertrap met baie besluite wat hulle hof toe vat. En die Here kom sê die spreekgedigter, die Here sal hulle saak behartig en die wat vir hulle beroof van die lewe beroof. En nogal interessant dat die spreekgedigter baie uitgesproke is daaroor, nê. En die besluite wat op hierdie stadium in ons land geneem word, gaan die armste van armes die meeste impakteer. En is die regering besig om hulle tekort te doen, is besig om 'n hulpelose te vertrap, en liewe vriende, op die ouene sê die spreekgedigter, die Here sal hulle saak behartig en die wat vir hulle beroof, van die lewe beroof. Wat dit sê die spreekgedigter, ek los hom net soos wat hy daar sê. Dan gaan hy sê vers 24, toe, ek sê mos nou vir julle, hy hanteer altyd so 'n paar goed, moenie maats maak met 'n opvleende mens nie, moenie saamgaan met een wat kort van draad is nie. Dalk leer jy sy maniere aan en beland jy in lewensgevaar. Moenie maatsmaak met opvleende mense. Vriende, ek dink is een van die moeilikste dinge as jy iemand in jou lewe het wat opvleend is. Wat jy nie weet van nou tot net nou, wat gaan die persoon se gedrag wees nie. Wat jy nie van nou tot net nou weet, gaan die een nou sommer te duiwel en raak, sommer vir iets nie. Jy is eintlik die hele tyd besig om op eiers te loop rondom hierdie persoon. Moenie maats maak met opvleende mense, moenie saamgaan met een wat kort van draad is nie. En ek sê altyd vir julle, ons is allemaal verskillend gemaak. En ek het dit al op hele paar keer gesê, want hierdie gedeelte al hele paar keer opgekom in Spreuke. Ek sê, wanneer ek jy kwaad raak, wanneer dit na ons toe kom, jy raak kwaad, dan kan jy niks doen nie, nee, jy raak kwaad. Maar wat ek en jy, vanuit ons voel ons raak kwaad, wat ek en jy daarna doen, het ons volle beheer oor. Volle beheer oor. En is daar geen, maar geen, een verskoning vir jou, as jy iemand te nakom, door jou woorde of jou manier van doen nie. Geen. Jy is die een wat daar die besluit geneem het. Jy is die een wat kan besluit, maar jy gaan anders optree. Jy is die een wat eenvoudig wil nou daai een vloek, of daai een sleg sê, of daai een beledig. Dit is wat jy besluit op daai moment. So jy kan niks doen wanneer jy kwaad word nie. That's true. Maar wat jy daar vanaf doen, wat jy gaan doen met daai gevoel beneem, dan het jy ten volle beheer.
100%, met jou nie een oomblik, nuwe vriende, die rat voor die oë draai om te sê, ek is nou maar so, en dis hoekom ek so optree, dit is absolute snert. Jy is absoluut in beheer van hoe jy optree. Want anders is ons nou, as jy iets met my gebeur, kan ek nou maar optree en sê, maar dis nou maar wie ek is, dit is nonsens, vriende. So jy het absoluut in beheer, jy kan besluit, jy maak nie saak hoe sleg jou dag was nie, en jy by die huis kom en jy is nou bevoeterd nie. Jy besluit dat daar met, wat gaan jy doen met die bevoeterdheid? En ek denk, dit is wat die spreker dacht, en hoor ek wat ek sê, moet nie maats maak met omvleende mense nie, moet nie saamgaan met een wat kort van draad sê. Hy praat nie met jong mense, want hy begin nou al vir hulle sê, nee. Hy sê, want julle gaan nou hulle maniere aanleer, en dan beland jy levensgevaar. En dis die ding, as jy te lang blootgestel word aan iemand wat sommer bitsig is, en sommer sleg met iemand werk, en jy is te lang in die persoon sy teenwoordigheid, dan leer jy die goed aan, denk jy, dit is hoe jy moet optree. Hy sê, pas op af voor. Maar moet nie maats maak met hulle nie. Moet nie hulle vriende wees, snij die bande, want daar gaan jy slechte maniere op die ouwe einde aanleer. Nee. En ek denk, dit is een baie belangrike ding vir jong mense. Maar ek denk ook is vir ouwe mense, ek bedoel, wanneer jy vriende maak, en jy sê, maar hierdie jou verloor, sê jy meer van niks. Vriende, dis nie die moeite werd om met so'n persoon vriende te maak op die ouwe einde. Nee. Jy kan een kennis wees vir jou, jy kan vriendelijk met hom wees, jy kan alle goed wees, maar jy wil toch nog nie iemand hee, die heeltijd in die vriendekring sê, jy meer verloor, kort van draad is, kort af is, kort gebaker is nie. Jy wil nie so iemand in jou lewe hee nie. Nee. En dis wat die spreker dichter sê, moet nie maats maak met een opvleende mens nie, moet nie saamgaan met een wat kort van draad is nie. Dalk leer jy sy maniere aan, en beland jy in levensgevaar. Nee. Net een voorbeeld, vriend, jy kan jou hier meer verloor, en jy hak af, en jy klap een persoon uit. Hy valt in die randsteen, van iemand wat kwaad geraak het, na iemand wat het allemaal een klap gegee het, en sy een in die randsteen, hy breek sy nek, en hy is dood na een moordenaar toe. Dit gebeur in split secondes. Dit gebeur in split secondes dat jy dit doen en die ander mense neem aksie teen jou en dat gebeur met jou iets en jou lewe is in levensgevaar. So, dit wat hoe ek en jy optree, dit wat met jou gebeur die binnenkant, dit ek en jy volle beheer. Ek het volle beheer hoe ek optree die door die taxi is, dat tot my eie nadeel, nee. Ek het sê, van die taxis wat die maniere het, die wat die hele tyd in die geelstrepe rondjaag, asof die plek hulle behoort en oor rooi lig te jaag. Ek sikkel beteken, ek leer hulle so bietjie maniere, en so is altyd vies vir my, so ek moet dit nie doen, nee. So, wat doen ek wanneer ek vies raak? Ek het volle beheer of ek nou in die geelstreep ingaan en maak die taxi nie by my kan voorbij kom. Ek het volle beheer haar. Ek het volle beheer wat my gebeur, en wat my optrede is. Jy het nie beheer oor wat met jou gebeur nie, tjoek het gebeur met jou, maar wat jy daarna doen, het jy absolute volle beheer oor. Ek denk ek wil net by hierdie twee goed vandag so'n bietjie stilstaan. Vriende, mag jylle Godse liefde ervaar, Jesus' genade ervaar en die Heilige Gees het teenwoordigheid ervaar. Amen.